Laat staan die kindertjies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle. Dit is tipies van Jesus, die Jesus wat ek graag wil ken. Dit is maklik om aan Jesus te dink as 'n filmster of 'n prentjie wat in die Renaissance skilderye uitgebeeld word vir ons. Maar dit maak dat Jesus so soort van op 'n afstand geplaas word. En dis nie wie Jesus is nie. Nee, Jesus is baie, baie naby. Hierdie Jesus neem die laagste lede van die samelewing, kinders. En hy bevorder hulle tot 'n uitstaande status van gelykheid. Hulle word lede van die koninkryk van die hemel, die koninkryk van God. Die disippels het dit nie verstaan nie. Nie die hart van ouers gesien nie. Die mense wat hulle kinders bring, wou bloot hê dat Jesus die kinders sou seën en vir hulle sou bid. Die disippels het dit gesien as 'n bedreiging van Jesus se openbare beeld. Die beeld wat Jesus wou uitstraal, is egter die teenoorgestelde daarvan. Dikwels bekommer ek myself oor wat mense dink, terwyl ek besorg behoort te wees oor bloot dit wat die kinders hier doen, om naby aan my Here Jesus Christus te wees. En dis presies wat die jong man in die volgende gedeelte leer. Jesus wil hê dat hy bereid moet wees om alles prys te gee om hom te volg. Die jong man weet wat hy moet doen, maar hy voel nie oor God soos wat Jesus vir hom graag wil hê nie. Soos die disippels en soos ek self, moet ek besef wat dit beteken om Jesus te volg. Dit vra volkome oorgawe aan God, wetende dat dit nie is wat my in die koninkryk gaan bring nie, wat my gaan red nie, maar dat dit my help om te leef op so 'n manier dat dit tot eer van die koninkryk van God sal wees. Op watter manier vra God vir jou gehoorsaamheid vandag?